Ek wil volgende met jou praat oor die stopteken. Wat beteken dit en hoe stop ek? Is julle reg? Het julle julle raamwerke reg? Ek gaan vir jou kans gee om te skryf. So, wat ek gaan doen is, ek gaan dit opdeel STOP. Is julle reg? Dis nie sit toon op petrol nie. Dis heeltemal iets anders en ek hoop volgende kan die Here vir jou iets uit sy woord uithaal en wat jy volgende kan vat en sê ek moet gereeld stop. Sê vir jou langs en ek moet gereeld stop. Jy moet gereeld stop. En hoe doen ons dit? Oké, okay, so, hoe stop ek? Nommer S, word stil voor die Here. Word stil voor die Here. Daai doodstop, wanneer ek doodstop, dis die tyd wanneer ek gaan stil word voor die Here. En dit moet ek daagliks doen. Ek moet daagliks stil word voor die Here. Psalm 37 vers 7 sê David, daarom moet jy in stilte op die Here vertrou en jou nie ontstel oor die voorspoed van en die lewe van die skelms nie. Dis wat hy in Psalm, en dan sê Sefanja 1 vers 7, wag in stilte op die Here jou God. So, dan moet, en ons weet, ek gaan nou die vers aanhaal, ek wou dit vroeger ingesit het, maar ek het dit eers later ingesit, so nou as ek die vers lees, gaan ek julle sê, hierdie vers moes vroeger ook ingekom het, maar Jesus het elke dag weer, om na 'n eensame plek toe afgesonder, en hy het gebid, elke dag het Jesus sy dag tot stilstand gebring, en stil geword, om afgesonder. Nou wil ek vir jou vra, as Jesus, wat die Seun van God is, wat God self is, wat geen sonde gedoen het nie, wat Satan in die oog kon kyk en nee sê vir elke versoeking, dit nodig geag het, om elke dag stilte tyd te doen. Wat denk jy is die kans, dat ek en jy in 'n krisis gaan inhardloop, as ons dit nie doen nie? En dis hoekom het belangrik is, dat ek moet stil word, ek moet daagliks stil word. En sien, ons baie geraas in ons lewe, daar is baie geraas, op hierdie oomblik is daar baie geraas in die wêreld. Ek bedoel, ons het die oorlog in Oekraïne, asof dit nie genoeg is nie, het ons die oorlog tussen Israel en Gaza, en dit het 'n impak op ons. Ons hoor die geraas van die petrolpryse en die dieselpryse wat opgaan, ons allemaal hou duim vas, dat die rentekoerse nie verder gaan opgaan, en nou dink ons net, ag nee, nou is alles verby, nou moet ek gaan kyk, kan ek my huis nog bekostig na hierdie ronde? En so is dit net geraas, boop geraas, boop geraas. En het vul ons lewe so, dat ons nie die Here se stem kan hoor nie. Ons kan niks anders hoor nie. Het jy al by die see gestaan en die gedruis van die see gehoor? Dit maak nie eintlik jou ore seer nie, reg? Dit maak nie jou ore seer nie. Maar die oomblik as iemand met jou begin praat, dan kom jy agter hoe hard die gedruis is, want jy kan daai persoon se stem nie hoor nie, want sy stem, dan moet jy amper op 'n ou begin hard praat en skree, vir alles die water teen die rotse klots, nê? En dis die ding wat ek en jy moet weet is, jy verstaan nie hoe die geraas is wat ons hoor nie. En iewers moet ons doelbewus in die dag stop. Alles stil maak. En sê, Here, nou wil ek my hart weer synchroniseer met u woord. Ek wil net stil word in die teenwoordigheid. Hier is 'n belangrike ding. Want ek en jy moet vra, Here, waar is u in my lewe nou? Waar is u besig om te werk? Kan ek jou volgende vraag vra, doen jy dit? Kom jy nog by die Here of storm jy net voort? Storm jy net voort en is dit net nog 'n dag en nog 'n besige dag en nog lawaai? In 1 Konings 19 en 18 lees ons dat Elia het hierdie groot oorwinning gehad. Hy het hierdie groot oorwinning gehad, hy het 450 Baal profete laat doodmaak. En hierdie vroue profetes Isabel, sy sê net, hoorie, Elia, as ek jou nie ander kry, maak ek jou dood. Hy maak nou net 450 profete dood. Baal profete. En een vrou staan op en sê, as ek jou in die hande kry, maak ek jou dood. Wat is die les wat ons daaruit leer? Vrouens is baie gevaarlik. Wees versigtig, mans. En Elias mismoedig en hy verval amper in depressie en hy hardloop in die woestyn in 40 dae. Hy gaan amper dood van die honger en die Here help hom en Elia kom by die grot en die Here vra vir hom, wat soek jy, Elia? En hy sê, Here, my lewe is tot niet. En dis wat gebeur. Ek en jy kan op die hoogste hoog wees. Ons kan 'n oorwinning kry saam met die Here. En as ek en jy nie gereeld stil word by die Here, dan vang enige ding jy om kan. En hy's by die Here en die Here sê vir hom, gaan in die skeer van die berg en ek wil verbykom. En daar kom 'n groot rukwind verby. Was die Here in die rukwind? Nee, die Here was nie in die rukwind nie. En toe was daar 'n groot aardskudding, 'n groot aardbewing. En was die Here in die aardbewing? Nee, die Here was nie in die aardbewing nie. En toe kom maar 'n vuur verby. Was die Here in die vuur? Nee, nou waar was die Here? Ons lees in 1 Konings 19 vers 12 en 13. Toe was daar 'n fluistering in die windstilte.
En toe bedek hy sy kop en hy weet, dis die Here daai. En ek wil vanoggend vir jou kom aanmoedig om stil te word voor die Here en in die fluistering van die windstilte sal jy die Here se teenwoordigheid beleef. Maar jy gaan dit nie beleef as jy net oor daai stopstraat gaan nie. Stop en word stil.